Goeiedag studenten, vandaag kyk ons na hoe ek curriculum lyk. Soos julle weet het ek vir julle gesê, ons curriculum is die CAPS dokument. Nou, hier is een van je drie dokumente of beleidsdokumente van een curriculum. Hierdie ene is die KBV, dan kry ons die NPA wat jou nationale protocol van assessering is en jou nationale bevorderingsdokument wat ons ook gebruik. Baie belangrik is ons praat van die curriculum. CAPS is nie 'n nuwe curriculum nie, soos baie mense in die koerante sê, dit is nie 'n nuwe een nie. Oorspronklik al drie hierdie beleide, jou KBV dokument, jou NPA en jou NPPR, is toe bekend as jou nationale curriculumverklaring van graad R tot graad 12. En hierdie spesifiek nou gerig op grondslagfase hierheen, so dis hoe voorblad lyk, grondslagfase graad 1 tot 3. Hy is Afrikaans wiskunde. En jy sal sien op die beleid, kan jy in Afrikaans en Engels kry op die departement webtuiste. So gaan we 'n bietjie met julle hierdie gedeur gaan. As jy jou semesteropdragte vraag 2 doen, is het belangrijkste wat ek vir in klas sê, om ook jou mini-curriculum met 'n voorblad te begin, wat al die belangrike inligting het, wat sy wat sy vak het is, dat het die KBV dokument is, en wat sy fase en graad het is. So ook jou tweede blad, moet ook so likes, wanneer jy jou vraag 2 gaan doen met semesteropdrag. Dan beweeg ons na die volgende bladsy, wat nou die sessie is die voorwoord van die minister van onderwijs. So, jy vertel so net so'n bietjie curriculum geskiedenis van waar dit begin, hoekom het ons 'n curriculum nodig, gaan lees asseblief daardeur, vooral as jy gaan kyk na leer 1 en 2, wat gaan oor die geskiedenis van curriculum. Jy vertel hulle ook van die drie dokumente, dis die curriculum assessment policy statement, dit is nou jou CAPS dokument, dis hierdie wat vir ons oop het, en dan is die national policy pertaining to the program promotion requirements, dit is die NPPPA, en dan is jou National Protocol for Assessment, is jou NPA. So hierdie drie dokumente vorm die curriculum, wat dan bekend staan as the National Curriculum Statement for Grade R tot 12. So as ek vir jou in 'n warm vals vraag gevra, dat die curriculum wat tans gebruik is die nationale curriculum verklaring van R tot 12, sal jy antwoord natuurlik waar wees, en dan staan hy drie dokumente, en hierdie is die drie dokumente. Dan gaan kyk ons na die inhoudsopgawe, so jy vraag 2 van jou semesteropdrag, so mini-curriculum, moet ook 'n inhoudsopgawe hê met jou belangrike inligting in. So hierdie gee vir ons bijvoorbeeld algemene doelwitte, en as jy reg onthou het ons in die klas ook gepraat oor dat jou curriculum algemene doelwitte moet bevat, tydstoekenning gaan jy ook in jou doelwitte in jou curriculum insluit, dan het ons goed soos wat is wiskunde, spesifiek vakgerigte goedjies wat die curriculum vir jou gee, en sy verdelings van elke van die thema's. Okay, so hier kom die belangrikste deel, is die agtergrond tot die curriculum. Dan gee hulle vir jou oorsig, en hulle sê vir die curriculum verklaring vir teenwoordige beleidsverklaring van leer en onderrig in Suid-Afrika skole bestaan na die volgende. Dan gee hulle weer vir hierdie drie dokumente van waar die curriculum staan. Let daarop, hierdie is verskriklik belangrik vir die eksamen en semestertoets, dus hoekom ek dit 3 keer herhaal in hierdie opname. En dan verder gee hulle vir jou 2 goedjies waarna na die kazet wys, jy hoef nie hierdie te weet nie, ek geneer op die historium dit, en dan sê hulle, dit word verdeel in sekere wetgewings, wees net bewus daarvan dat die curriculum so met wetgewings beloop, en dat ons nie net so myself ons eie goed opmaak nie. Dan die belangrikste wat ons nou moet kyk hier, is die algemene doelwitte van die Suid-Afrikaanse curriculum. So in jou opdrag moet jy algemene doelwitte vir jou vraag 2 vir jou eie mini-curriculum saamstel. As jy hierdie gaan kopieer net so uit die KBV uit, gaan ek vir jou 0 gee. Jy moet jou eie saamstel, jy kan hierdie gebruik as 'n riglyn om jou eie te kan saamstel. So die eerste een sê vir hulle is die nationale curriculum verklaring vir die grondslag van wat beskou word as kennis, vaardighede en waardes wat noodsaaklik is om te leer. Hierdie kennis, vaardighede en waardes is wat ons noem bevoegdhede as een woord. Om te verseker dat hulle sekere kennis en sekere vakke verkry, so jy gaan moet noem dat hulle bevoegdhede het in die algemene doelwitte. Dan verduidelik hulle, dit kan volgende goeders verdeel word, en hulle sê, ons moet gaan kyk na die sosio-ekonomiese agtergrond, ras, geslag ensovoorts. So wanneer ons gepraat het van wat is 'n curriculum, het ons gesê byvoorbeeld John Dewey fokus op curriculum word saamgestel deur verskillende ervarings. En hierdie verskillende ervarings het ons sê hang af van jou konteks, van jou skool en jou kinders, en dit is hoe jou curriculum gaan aanpas of hoe jou curriculum gaan ontwikkel. So hierso kyk ons na die sosio-ekonomiese agtergrond. So dit is een van die doelwitte wat ons nou moet kyk om ons ervarings in ons curriculum aan te pas en ons rigting te gee.
Dan om toegang tot hoër onderwys te verskaf. So wat is die doel tog van 'n kurrikulum? Is om al die vereistes te voldoen om die student van die leerders van 1 graad na die volgende te kan bevorder. Dat hulle ook later kan leer en hoër onderwys en beroepe kan volstaan en dan om die oorgang van leerders vanaf onderwysinstellings aan die werkplek te fasiliteer. So hierdie twee loop hand aan hand. En om aan wysers een voldoende profiel van die leerders of vermoëns te verskaf. So, punt, laaste punt en die eerste punt loop saam, want die gaan kyk na die sosio-ekonomiese agtergrond of die konteks van die leerders wat in jou klas is, en tog het jy ook jou profiel van jou leerder wat jy graag wil hê. So, hierdie eerste en derde punt, en jy typisch ook in die onderwyser leer sien waar jy profiel het van 'n onderwyser wat elke keer opgedateer moet word aan die einde van die jaar, om te kyk hoe dit met daardie leerder gegaan. Dan sê hulle dit op sekere beginsels gebaseer. Nou, julle hoef nie julle vroeg twee beginsels te doen nie, maar het is belangrik dat jy beginsels ken vir die eksamen en vooral vir die semester toets. Hy bestaan uit sosiale transformasie, aktiewe en kritiese leer, hoë kennis en vaardighede, progressie, menseregte, inklusiwiteit en omgewings- en sosiale geregtigheid, waardering van inheemse kennissisteme en geloofwaardigheid, kwaliteit en doeltreffendheid. Nou, hierdie beginsels is waarby KBV of die CAPS dokument opgestel is, wat as grondslag dien. So al die activiteite, al die goeders wat hierin gedoen moet word, moet volgens hierdie beginsels plaasvind. Bijvoorbeeld, aktiewe en kritiese leer. So elke activiteit of onderrig wat die onderwyser gaan aanbied, moet fokus op aktiewe en kritiese leer. So ons volg nie meer die prosesse van Bobbitt wat meer traditioneel is nie. Ons kyk eerder na goed soos Paulo Freire wat transformasie en verandering en kritiese denke wil bevorder. En dis hoekom dit een van ons beginsels van ons kurrikulum is. Dan verder sê hulle vir ons die leerder wat in die vereiste gestel word. Nou hierdie is belangrik vir jou vraag 2 soos ons nou verwys het. Jy moet vir jou 5 tot 10 punte in jou vraag 2 gaan opstel van wat se leerder en vereistes jy wil hê vir jou kurrikulum. So hierdie gee vir jou riglyn van wat se tipe leerders ons wil hê. Moenie hierdie net so gebruik nie, jy gaan nie jou punte kry nie. Jy moet jou eie opstel, eie aanpassings maak en wees kreatief daarmee. So hierso sê hulle, identifiseer en los probleme op en neem besluite deur krities en kreatiewe denke. Hier praat ons weer van Paulo Freire en die verandering kritiese denke. Werk doeltreffend saam met ander as leerder van 'n span, 'n groep, 'n organisasie en 'n gemeenskap. Organiseer en bestuur jouself en jou aktiwiteite verantwoordelik en doeltreffend. Versamel, ontleed, organiseer inligting en leer dit krities. Kommunikeer doeltreffend deur middel van visuele, simboliese en taalvaardighede in verskillende forme en gebruik wetenskap en tegnologie doeltreffend en kritiseer verantwoordbaarheid teenoor die omgewing en die gesondheid van ander te toon. Begryp die wêreld is dat die wêreld stel verwantstelsels is waarin probleme nie in isolasie opgelos word nie. Belangrik om te kyk dat elkeen van hierdie leerders wat in vereiste gestel word, bijvoorbeeld hierdie een, het verskillende komponente. So jy hoef nie almal te gebruik in een les nie. Jy kan ook net op die een les gebruik, jy gaan net ook versameling van inligting doen. Volgende les kan jy die ontleding van inligting doen en die volgende in die organisering. Alhoewel het 'n gekombineerde uitkoms sê, kan jy dit opbreek en jou klaskommer opset. Hierdie gedeelte van die leerder wat in vooruitsig gestel word, was in NKV die nasionale kurrikulum verklaring gewees as die kritiese uitkomste is, waar hulle hier praat van leerder in vooruitsig. So as ek vir jou vra wat is die verskil tussen die CAPS dokument en die NKV dokument, gaan hierdie een van die verskille wees, en die ander een was hierdie die kritiese uitkomste is, en hier soos die leerder wat in vooruitsig gestel word. Dan vrou wat hulle so 'n bietjie oor inklusiwiteit en die sleutel tot inklusiwiteit om struikelblokke op te los. Dan, hier is belangrik, tydtoekenning. So jy gaan 2 bladsye hê in jou vraag 2 van die semesteropdrag waar jy jou temas gaan in hê. So jy gaan 'n algemeen een hê. Jy gaan bijvoorbeeld sê jy doen sien na graad 1 tot 2. Ja, jy huistaal gaan jy soveel hê, jy gaan hierdie verskillende tye gebruik. Maar onthou, jy gaan fokus net op een vak en jy gaan fokus op een kwartaal. So jy gaan 'n tydlyn hê wat al die verskillende temas in bevat, wat ook van sê wanneer doen ons wat se tema. En dan 'n algemene tydlyn soos hierdie een voor in jou kurrikulum. So daar is in die derde fase sin en senior fase sin, graad 10 tot 12 sinne. Dan basies begin hulle met die algemene goed soos wat is wiskunde en inleiding daarvan, spesifieke doelwitte vir die vak. So
baie duidelik, jy moet onderskei tussen jou algemene doelwitte en jou spesifieke doelwitte. So in jou mini-taak het ons gevra vir jou curriculum by vraag 2 om algemene doelwitte te gee, nie spesifieke doelwitte nie. Hierdie spesifieke doelwitte kan jy inwerk by jou leerder wat jy vooruitsig moontlik wil stel, as ook jy vaardighede en jou waardes. So nou wil ek het vir julle wys, hoe lyk het min of meer wanneer jy 'n tema doen. So as ons nou bijvoorbeeld sê ons gaan wiskunde inhoud fokus en grondslagfase doen, hier doen hulle die eerste keer getalle, bewerkings en verwantskappe. So hulle algemene inhoud, so hulle moet gaan kyk wat die betekenis van verskillende soorte getalle, die verwantskap tussen die getalle. Nou hierdie tipe goeders kan jy gebruik om jou leeruitkomste te gaan skep. En as ons sê bijvoorbeeld betekenis van verskillende soorte getalle, hoe gaan ons dit bereik? Dit is jou assesseringsuitkomst, so jy gaan vir ons dan ekstra goed moet gee van hoe dit gaan bereik word. In die regterkant, spesifieke inhoudsfokus, natuurlijk vir jou ten die einde van graad 3 word jou getalle in taalgebiede tot ten minste 1000 ontwikkeld, ook algemene breke, so hier gee jy vir jou 'n bietjie van 'n beskrywing, so hiervan hierdie goed, in jou regterkantse kolom, kan jy gebruik as jou assesseringskriteria, algemene inhoudsfokus kan jy gebruik as jou leeruitkomste is. Onthou om jou eie te skep en die KBV se temas as riglyn te gebruik. As jy ander temas wil by inbring, is jy welkom om ander temas by in jou curriculum in te bring. As jy wil een uitlaat, is jy welkom om onthou om ook van hierdie goed as riglyn te gebruik. So jy kan sien, hier doen hulle ruimte en vorm, hier doen hulle meting, hulle doen datahantering. Dan gee hulle vir ons 'n gewigsverdeling, so hulle sê vir ons al die getalle en goeders, as jy in groep 2 is, gaan jy 60% daarvan doen. As jy patrone, funksies en algebra doen, gaan jy 10% doen. Meting, soveel. So gaan kyk asseblief na die persentasie en voeg dit ook in jou beplanning dokument in. Dan, laat ek dit gaan afskuif. Jy sal sien op hierdie bladsy, jy vir jou grondslagfase, getalle, samewerking, verwantskappe. So al jy goed gaan in tabelle werk, so hier is jou temas. Tel van voorwerpe, tel aan en terug en dan sê vir jou wat gaan jy doen. Van graad 1, graad 2 en graad 3 volgens die persentasies wat hulle na bo uitgewerk het. Vir elkeen van daardie temas word dit dan vir jou so deurgegee. So jy gaan, vir elkeen van jou themas, gaan jy dit ook hê, maar jy gaan dit per kwartaal hê. So hier is die kwartaal 1, 2, 3 en 4. Jy gaan fokus op sien na kwartaal 1 en hulle gaan getalspatrone doen en hulle gaan herken en identifiseer en lees getalssimbole. So hier is typies 'n leeruitkomste wat jy gaan gebruik. So gee hulle vir elkeen sien, so jy gaan net een kwartaal sien doen, dit is nie baie werk nie, maar dit verg baie beplanning. Gaan afgaan. So gee hulle elke kwartaal sinne. So hierdie is 'n groot dokument. Hy is soos 522 bladsye net vir die wiskunde ene. Waar hulle dit in diepte vir jou deurgee. Dit gaan gou onder gaan. Okay, so aan die einde van die curriculum dokumente gee hulle vir jou gewoonlik voorbeelde van assesseringstake wat jy kan gebruik. Jy sal onderwyser het die keuse of jy die assesseringstake wil gebruik of wil jy dit nie gebruik nie. So jy kan aanpassings maak, maar hierdie dien as riglyn. Byvoorbeeld in dit area, ons het nou gepraat van getalle, bewerkings en verwantskappe, hier doen hulle dit weer. Hulle breek dit op in verskillende gedeeltes. So die eerste een is getalbegrip. So hulle sê tel 10 voorwerpe betroubaar uit en sê die getal name en volgorde. So hulle gee vir jou 'n sekere kriteria hoe om dit te bereik. So hierdie is baie van hulle manier om te wys wat is die assesseringskriteria om jou leeruitkomste van getalbegrip te verkry. Soos ek vir julle in klas sê, hoef jy by die assesseringsgeleenthede wat jy moet invoeg, hoef jy nie die hele aktiwiteit in te sny. Jy kan so 'n bladsy insit wat jy min of meer vir ons sê wat kan die persoon doen. Of jy kan vir ons sê, hulle gaan een aktiwiteit moet ingee wat 50% van hulle formele punt tel, wat deel is van hulle totaal eindjaarpunt. Of jy kan sê, hulle gaan 10 aktiwiteite doen wat deel van hulle informele punt tel, wat nie in die einde van die jaar gaan tel nie. Want daardie doen die mense om te kyk, hoe is die vordering van die stream, wat weet hy nie.
So hier word 'n paar omtrent vir elke tema word daar riglyne gegee van sekere vrae wat jy kan vra of aktiwiteite wat jy kan gee. Soos byvoorbeeld die getalprogram patrone, jy lê net twee voorbeelde. So maar dit is net om jou onderwyser 'n riglyn te gee van wat jy kan vra, so jy kan ekstra vra, jy kan jou eie opmaak. Dis net om 'n bietjie riglyn te gee vir wat om te doen. So eindig dan met graad 2, kwartaal 3 se voorbeeld van assesseringstake. So jou hele kapsdokument begin met jou voorblad, jou algemene inligting. Na jou algemene inligting kry jy jou kolomme wat elke kwartaal se inligting weergee van wat jy gaan doen met die persentasie van elke inhoud van die onderwerpe. Na die onderwerpe gaan jy 'n bietjie verduidelik van wat is jou assessering formeel, informeel en dit is deur middel van 'n tabel. So met dit wat hierdie kapsdokument nie in het wel nie, is aanbevole hulpbronne wat jy gaan moet invoeg by julle kurrikulum. Wat jy dan vraag 2 gaan doen, so maak jy 'n ekstra kolom waar jy elke keer vraag 1, kwartaal 1 se tema gaan lys, maak 'n kolommetjie langsaam wat sê aanbevole hulpbronne en noem ook jou hulpbronne wat jy sou aanbeveel as onderwyser wat ander onderwysers kan gebruik om hierdie inhoud te bemeester.